my soul. We need something different. Ons het iets anders nodig. Nie die gewone nie. Ons kom so in die gewone. En ons raak tevrede met die gewone. En wanneer ons daai lied sing, set a new touch of fire on my soul. Dan sê ek, Here, ek het 'n aanraking van God nodig. Dat iets in my hart sal gebeur. Halleluja, kom ons sing dit weer 'n keer. Set a new touch of fire on my soul. Prys die Here, halleluja. On my soul. Hy is almagtig, die alleen wyse ewige groot, almagtige, die
Praise die naam van die Here. Send a new touch of fire on my soul. Ek voel die vuur van die Here. Ek voel, luister jy, wat die Here diensorde steur nie. Kom ons kom in Godse orde. Godse orde is anders. Ek en jy het vanmôre hier ingestap met 'n sekere idee, goed moet so wees, en as dit nie so is nie, dan gaan dit nie laat nie, maar God kom vanmôre en hy verander alles. God kom vanmôre en hy kom doen 'n ding op sy manier. Nie op jou manier nie, jou manier is goed, maar God se manier is beter. Halleluja. Dis dit nie waarheid nie. Ons gaan dit nog 'n keer sing. Jy kan sit as jy moeg raak, jy kan staan, jy kan doen net wat jy wil. Maar ek wil vir jy sê vanmôre, daar is vuur in die hemel. En God is voor. Hoor dit sê die woord van die Here sê, laat die vuur op die altaar altyd brand. Laat daar hout op die altaar wees. Ek wil vanmôre hout opsit om te sê, Here, laat die vuur aanhou brand. Laat die vuur aanhou groter en groter brand. Prys die naam van die Here. Send a new touch of fire on my soul. Weet jy, dis besondere tye wat ek weet nou, ek sit baie druk op die voorstanders, maar dis besondere tye wat ek somme my eie liedjies wil begin, wat ek weet wat ek net so my hart voel. Ek voel net ons moet nog 'n lied sing, wat die week kan saamgaan, wat julle ken, enigiets, wat ken julle? Wat ken julle? Enigiets anders, enigiets. Vergeet nou vanmôre die diensorde. Dis afgehandel, God is in die plek vanmôre. How great is our God? Ken jy nog? How great is our God? Ek weet ek sit op vanmôre, sy reg, en ek kon speel met die.
ons dankie hierdie môre. Daar's 'n nuwe lied in ons hart. Ons kan iets ervaar, Here, hoe die atmosfeer verander in warmte. Something has changed. Hallelujah. Die laat vanmôre manne en vroue uit gevangenskap vry, Here. Wat vasgevang sit in omstandighede. Maak hulle vanmôre los. Want as 'n belofte vanmôre, Here, wat sê, U maak 'n pad wat daar nie 'n pad is nie. You roll back the waters of the mighty Red Sea for the love of your children. En die liefde vanmôre vir ons het nog nooit verander nie. Het is nog steeds dieselfde liefde, gister en vandag, tot in alle ewigheid. Daarom dat ons môre kan verklaar, ewig is die Here. Die Heilige God. Ons harte is môre nie net dankbaar die Here, maar ons harte is môre vol van die Koning. Maar die hart vol is op die mond van oor. Ons môre oorloop ons bekers, o Here. Want vanmôre oorloop bekers van dankbaarheid. Bekers, o Here, van genade. Bekers vanmôre, o Here, van die liefde. U is en U bly dieselfde soewerein. Heilige God. Ons wil in die heilige atmosfeer wil ons staan, Here. En dis hier waar U die harte verander. Dis hier, Here, waar die inspraak van die Gees net openbaar. Ons eer U. Sê vir dankie, Here. Mag die woord vanmôre, soos Frans gebid op vrugbare grond val. Mag mense vanmôre anders hier uitstaan, as wat hulle ingestap het, Here. Ons kan vanmôre al sê, I'm feeling the difference. Ek voel die verandering. Dis wat kerk maak anders maak, Here. Dankie hierdie môre. Ons kan buig en verklaar, ons het U lief, o Here. U is kosbaar in ons oë. Here, ons sê dit altyd, hoe kosbaar U vir ons is, maar ons wil vanmôre sê, U is kosbaar vir ons. Daarom bid ons sê, en verklaar ons, daar is niemand soos U nie. In Jesus naam. Amen. Amen. Loof die naam.
As ek kom en ek is vrou verskoning, dat mense wat die lig is en hulle sê, hulle kan ons nie hoor nie. So, loof die Here. Ek glo nou is aan die klank. Hoor ek dit, want toe maar ons kom as rechts so hoor. Ek wil net so ons dankie. Wat wil julle hê, moet ek met die roede by julle kom of met die liefde en in die gees van sagmoedigheid? Ek verstaan nie. Ek was dol, woensdag hier, die toets ek die plan en alles, en toe is alles 100% reg. En vanmorgen wil niks weg. Maar ek steur my nou nie daan. Geestelike identiteit, dis wat Paulus eintlik hier verklaar, nee. Paulus verklaar, hy kom na die gemeente van Korinthe toe, want hulle het rondgeval, heen en weer. En wat gebeur het is, hulle het nie iemand gehaat wat vir hulle leiding gee nie. Hulle wou nie ook iemand gehaat het wat vir hulle leiding gee nie. So wat gebeur die proses is, hulle begin rondval en hulle identiteit in die gawes gaan soek. En dis wat baie mense doen, hulle hardloop agter die gawes aan. En hulle soek hulle identiteit in die gawes, terwyl jou identiteit in die woord moet wees. Jy moet dit soek by die Here in die woord. Amen. Loof die naam van die Here. Ons soek ons identiteit baie keer op verkeerde plekke. En ons vra, Here, wat kan ek vir jou beteken? Of wat kan ek vir jou doen, terwyl dit reg voor jou is? Maar ons soek dit baie keer na ver. En ons dink ons gaan dit daar kry, terwyl God sê, dit is reg voor jou. Ons leef in 'n tyd waar mense moet vra, verskriklik worstel, en hulle kry nie antwoorde op hulle vrae nie. En die rede daarvoor is omdat jy nie jou geestelike identiteit in Christus verstaan nie. Wanneer ek my geestelike identiteit in Christus verstaan, dan verstaan ek hoe om werklik waar 'n verskil te maak. Wat baie keer gebeur is, mense het nie werklik waar 'n vaderfiguur in hulle lewe nie. Hulle het baie mentors, maar nie 'n vaderfiguur nie. Omdat daar nie 'n vaderfiguur is nie, kan ek nie my identiteit ontdek nie. En omdat ek nie my identiteit kan ontdek nie, kan ek nie vasstaan in die woord van die Here nie. Kan ek nie vasstaan in die oorwinning van God, dit wat hy vir my gee of wat hy my bied nie. As ek sonder 'n vaderfiguur in my lewe is, het ek geen naam nie, ek het geen identiteit nie, en ek het geen erfenis nie, ek is geen erfgenaam nie, en ek het geen ware vriende nie. Die vraag vanmôre wat jy jouself moet afvra is, wie is ek werklik in Christus? Want dit kan ek nie vir jy sê nie. Daai vraag kan net jouself beantwoord. Wie is werklik in Christus? As gevolg van die vaderloosheid verloor ons identiteit. En omdat ons nie identiteit het nie, dit is waar die probleem met baie kerke inkom. Hulle wil assosieer met groter kerke. Want hulle vind nie hulle eie identiteit nie. Nou dink hulle gaan dit daar vind. Baie kerke het franchises geword, soos ek verlede week gesê. En dis gevolg van hierdie franchise. Dink ek moet aan hulle behoort, want dan gaan ek iets groter vind en iets groter kan doen, en dis nie hoe dit werk nie. Want as jy God het vir jy iets unieks bestoor. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Dit is die rede dat die kerk nie die weë van die verlosser volg nie. En die Bybelse verhoudings werklik waar kan produseer nie. Swak Bybelse verhoudings produseer 'n swak volgende generasie. En ons besef nie hierdie goed nie. Wat leer ons kinders? Wat leer ons kinders werklik by die huis? Kan hulle nou vir ma en pa bel, waar hulle weet ma en pa is op hulle knieë, en hulle sal die aangesig van die Here soek, no matter what? Is ons nog daarso, waar ons werklik waar dit kan vind, en dit kan kry?
In 1 Korintiërs 4 vers 15 sê Paulus, julle het nie baie vaders nie. Eintlik wat hy sê is, julle het julle geestelike identiteit iewers in die lewe verloor. En julle soek dit op 'n verkeerde manier. Julle het nie baie vaders, wat hy ook eintlik sê is, omdat julle julle geestelike identiteit nie verstaan nie. As dit is omdat daar 'n tekort aan leierskap is. Dit is waarom leierskap so noodsaaklik binne die kerk is. Nou wanneer ons gaan kyk na 'n vaderfiguur, het jy al gehoor mense sê, jy's net soos jou pa, of jy's net soos jou ma, of jy's net soos jou oupa, of jy's net soos jou ma. Wat sê ons eintlik? Ons praat oor 'n sekere identiteit of sekere iets wat na vore kom. En ons kan nou vanmôre baie heilig wees vir die Here, maar dis God se waarheid. Ons sê dit baie keer, ons kom dit nie agter nie. Of jy tree op net soos jou pa, of jy jou pa daai woorde gesê. En dit is eintlik wat hier gebeur is dat jy sê dat jy kan identifiseer met iemand wat dieselfde gedoen het, daarom doen jy dit ook. Dit is wat dit beteken. Die probleem is omdat ons nie vaders meer in die kerk het nie. Want 'n vader is iemand wat heeltemal anders is as net 'n gewone pastoor of 'n gewone leraar. 'n Vader is iemand wat omgee en 'n passie en 'n hart het vir mense wat hulle help om hulle bedieninge te ontdek, om hulle te help om geestelik te groei, nie om hulle af te kraak, te kritiseer, te verkleineer en hulle een kant te stoot nie. Maar vanmôre wat ek vir julle sê, vanmôre vir jou vra, wie is die vaderfiguur in jou lewe? Wie is jou geestelike vader vanmôre? Ek het 'n verantwoordelikheid oor die gemeente. Hier is mense wat gekom het en gevra, sal jy my help? Dit beteken dis iemand wat sê, daar's iets in jou wat jy het, wat ek ook wil hê. Daar's iets wat daar soek in my lewe, wat jy het, wat ek ook wil hê. Ek is verlede Sondag. Nou moet ek mooi dink, was dit 'n Sondagoggend of Sondag aand gewees. Amada, ek het nou, wanneer het ek nog gepraat? Sondagoggend, nie Sondag aand, nee. Sondag aand. Bel ek vir Wessel. Nou, van die wat nie weet wie Wessel is nie, dit is Amada se man. Ek het 'n baie lang gesprek met hom. En hoor sy woorde. Sy woorde is, pastoor, daar's iets binne in jou wat my en Amadia aan die brand steek. Daar's iets binne in jou wat ons beleef, wat ons kan ervaar. En wanneer, weet jy, het jy geweet, ons almal in omstandighede, maar ons steek dit baie mooi weg. Ons steek dit baie mooi weg, want ek is so bang, as iemand daarvan uitvind, as iemand iets daarvan sê, Wessel maak sy hart oor my oop. En hy praat, en hy sê die volgende, hy sê, daar's iets binne hom, en dit is sy woorde, nie myne, en hy het gesê, ek het dit maar noem, dit is sy woorde, hy het weggedwaal, en hy het teruggekeer na die Here toe. Hoor mooi, sy openhartigheid en eerlikheid voor die Here. Hy sê, maar ek weet een ding, binne my is daar iets anders, binne my is daar iets besig om te gebeur, ek verstaan dit nie. En ons praat so, en hy sê, pastoor, ek gaan nog baie bel. Nou sê ek, dit is reg. Sy die voorreg vanmôre om onder die geklank van die woord te kan sit. En hy sê vir hulle, moet nie so negatief wees nie, hy begin met hulle praat oor die woord.
begin hulle anders te praat, begin hulle anders te dink, begin hulle dinge anders te sien. In so 'n mate, luister nou vanmôre, in so 'n mate, dat hulle elkeen, daar's verskillende skofte, nee, dit is reg, daar's verskillende skofte, hulle wil hê, elke ou wil hê, Westel moet nou op hulle skof wees, want hulle sien iets binne in hom, want hulle hoor hy praat 'n ander taal. Kerk, wat wil ek vanmôre sê, wanneer daar doelgerigte leiding is, wanneer daar ware struktuur is, dit is wanneer God begin werk, halleluja, dit is wanneer mense se lewens begin verander, dit is wanneer God die onmoontlike moontlik maak, prys die naam van die Here. Dis die veeverhale wat ons hoor, of iemand so goed wat ek daar doen hoor nie, dis goed wat hier in ons midde gebeur. In 'n situasie waar hulle gesin het, wat God het vir hulle deurgekom het, wat sekerlik menslik onmoontlik was, het God kom moontlik maak. En ek hoef nie detail daaroor te gee nie, maar hulle weet vanmôre waarvan ek praat. Maar dit is die God wat ons dien, hy nog nooit verander nie. Maar die probleem is die volgende: wanneer ek nie my identiteit kan raak sien, of dit kan vind nie, verloor ek vertroue in God. Wat het Wessel gedoen? Omdat hy identiteit gesien het, kon hy vasstaan in geloof. Dis wat identiteit doen. Dit skep geloofsvertroue binne in jou hart. Dit laat jou vasstaan, geanker in die woord van die Here. En dan slaan die storms en die dinge gebeur, maar jy is gefokus en geanker op die woord van die Here, en jy weet op een of ander manier gaan God deurkom. Ons het ons altyd die idee, God moet dit so doen, en hierdie boks het vir my, en as hy dit nie so doen nie, dan gaan dit nie gebeur nie, en God kom doen dit op 'n heel ander manier, wat hulle twee nooit eers aan gedink het, die Here kan doen nie. Halleluja! Dis maar net een van die baie. Ek praat met Fani. Dit is nou, as iemand van Fani ken die ek ken hom. En natuurlik sal sy vrou ook ken. En sy skoonpa sal ook ken. En sy skoonma. Maar ek ken hom ook. Dis nie anders as 'n man. As jy nie weet wie hy is nie. Hy is ook doen ver in die vreemde. Almal is weg van wie hy praat. Dis wat die meisies ding. God doen goed met mense wat nie hier is nie. Maar hulle sit onder die geklank van die woord. Ek en Vader het 'n gesprek. En hoor hy stap hy oor en ek hoor hy vra, hy wil nie praat nie, ek sê praat met pastoor man. En hulle het 'n gesprek. Ek en hy, ons sit en ons praat. Ons praat oor die grootheid van die Here en die goedheid van die Here, nie oor dietjies en daadjies nie. En dit was die maandag gewees, wanneer het hy my gebel? Ook Sondag aan. Sondagmiddag. Hy het Sondagmiddag daar, wees op die Sondag aan gebel. Dit is reg. En ons sit ons praat. Maar nou videocall ons, né? So die klank vat ons 'n bietjie langer om daar te kom en dan weer om terug te kom so hier so en daai en dan bou dit. Maar is die volgende wat gebeur. Ons bid saam. Yes, wat ek van vir julle sê toe ons bid. Die krag van die Here wat ek daar sit. Dieselfde toe ek 'n wissel bid, weer voel net met die krag van God neerdaal. En hoe dinge net verander. Dieselfde my Vader. En ons sit ons bid saam. Ons het klaar gebid. En ek kan net nou nie, ek het 'n boodskap gekry Woensdag. Dinsdag. Was dit Woensdag? Julle moet help met die datums nie. Woensdag kry ons 'n boodskap. Die boer het hom weggejaag. Vir sy plaas aan. Maar die Here het klaar 'n ander deur van oopgemaak. So hy sit op die lughawe. Maar hier sien jy, hy klim in die Uber. En die ou in die Uber bid saam met Vader. Hy kom haal hom, hy bid saam met hom. En voor hy afloop die lughawe, bid hy weer saam met hom.
En hy stap op die lughawe en hy sit dat nou moet hy daar oorbly wag vir sy vlug. En die sekuriteit van die lughawe kom na hom toe geloop. En hy's besig om te lees in sy Bybel en hy vra vir hom, wat weet jy? Natuurlik nou in Engels, ek kan jy verseker hulle nie Afrikaans gepraat nie. Hy vra vir hom in Engels seker, what are you reading? What are you doing? Nee, ek probeer my altyd so in die situasie inleef. En dis die sekuriteit wat ek kom staan. Wat gebeur die volgende is? Die sekuriteit kom sit saam met Fani. En hy kom bid saam met hom, daar op die liggaam. Kerk, wat wil ek vanmôre sê? God bly steeds die God wat getrou is, te midde van die omstandighede. Fani sit binne die omstandighede, maar God het daar die deur oopgemaak en God stuur mense oor sy pad. En hy sit en hy praat wat hy sê pastoor. Hy sê ek kan voel, daar is iets wat verander. Wat doen hy? Hy identifiseer met my. Halleluja! Kan ons die Here lof vir dit? Luister vanmôre. Weet jy waarom mis baie mense uit? Wat? Dis nou maar net so. Luister, dit is hoekom baie mense dit mis. Luister vanmôre, God wil dit vir jou doen. En Jason. Lekker maar, ek wil môre uithaal hierso. Hulle sê jy nie mense uithaal, maar ek het 'n toestemming vir môre. So ek mag dit doen. Hulle sê hy sou eers binne omgaan met Junie maand. 29ste Junie sou hy. Die 29ste Junie sou hy eers gegaan het vir sy onderhoud. Ja. Vir sy onderhoud, nee. Junie, ons is nou in Junie. Het jy geweet is nog nie die 29ste nie. So wat gebeur is ek praat met die Marie en ek met Chelsea en ek bid vir julle. Ek hoop nie bid vir my of vir die vroue. Ek bid vir julle, regtig waar. God gee my hart. Hoe ek dit sê op die dag. En ons praat, en ons deel, en ek sê vir haar, Ile was hier gewees, ek het haar woord gegee, toe sê die Here gaan dit gouer doen as wat julle ooit kan dink. Dit was die woord. Geluister maar na die video, dit is op video, geluister maar daarna. Die Here gaan dit gouer doen as wat julle dink. Hulle het hulle klaar gemaak vir die 29ste Junie. Dit is nou vandag die 15de, 14de, die 14de Junie. En JC het sy boodskap vir my gestuur en dit was lank terug. 2 weke terug. Sit hy reeds binne in Amerika in, nie gewag tot die 29ste nie. Wat het gebeur? Hulle het iets by my gehoor, hulle het met iets geïdentifiseer, hulle het dit gegryp en gevat en gesê, as ek kan identifiseer daarmee, ek kan die boodskap bewys, wat sy stuur, om my te praat, sê, dit voel of jy geloof of dit, of die, kyk sy baie vraag, en ek beantwoord daai vraag, maar die punt wat ek maak is die volgende, nie dat ek omgee nie, dis my lekker, dis my wonderlik, maar die punt is, ek sit daar, maar God is besig om te werk hier, waarom? Omdat daar struktuur is, dat is omdat ons nie wonder hoekom ons hier is nie, ons weet waarom ons hier is. Dit is wanneer God die onmoontlike moontlik maak. God kom skuif die datums. Jy het nie nodig om verbind te wees en te sê, dit gaan eers daai tyd gebeur nie, wanneer God sê, dis nou, dis al belofte in sy woord, dis nou, hulle het daai woord gevat, hulle het by woord gestaan, hulle het daai woord geglo, hulle het gebid, ek het saam met hulle gebid, hulle kon identifiseer, en daar sit hy, binne in Amerika, en dit is 2 weke terug al, waar hy is die 29ste, so gegaan, kan ons God en lof op vergeet. Dis die Here wat gebied. Hy is so wonderbaar. Halleluja. Dis die Here wat ek dien. Hy is so wonderbaar. Hy het nog nooit verander nie. Wat wil ek vanmôre doen? Wat wil ek sê? Ek gaan hierdie trane lekker opkies. Ek sien dit. Wat wil ek sê? Kerk, as jy net vanmôre kan verstaan, om het self te gryp en te vat, God wil dit hier doen.
Maar ons kyk altyd wat doen God vir die ander een. Hulle het hulle eie situasie gehad. Hulle het hulle eie situasie gehad. Hulle het hulle eie situasie gehad. Maar ek wil hê moet vanmôre iets verstaan. Ek is nie hier so om te staan net te preek nie. Ek is hier, God weet met 'n doel. Hoor nou vanmôre. Maar wanneer jy kan verbind, wanneer daar eenheid, wanneer ons dieselfde taal begin praat, en sê ek van die woord, ek glo dit, ek luister na die boodskap, wanneer ek moedeloos voel, dan kan ek op aan sit, ek kan daar luister, want ek vind krag daar, terwyl jy daarna luister, is God besig om daar te werk. Wat gebeur? Verbintenis, daar waar eenheid is, daar gebied die Here sy seën, daar waar eenheid is, daar verander dinge. Halleluja! Maar wat gebeur? Wanneer ek my nie kan onderwerp nie, weet jy wat ons onderwerp is? Wanneer ek my nie kan onderwerp nie, en ek hou myself beter, en dink, I don't need you, dit is hoogmoed. Dis hoekom die duiwel gaan lees in Esegiel 18, dis hoekom die duiwel, hy was die engel van musiek gewees, dis hoekom hy die hemel uit gewerp is, en ek sê altyd vir jong mense, jy weet nie waar jy luister nie, gaan luister baie mooi, waar jy luister, jy besef het nie, waar jy luister nie, en musiek het hy invloed op mense, gaan kyk en gaan die dokters spreek al, en sien jy sit so, is nie lang nie, as die musiek so speel, sien die voetjie begin ook so te gaan, op die ritme van die musiek, later aan begin die musiek klaar, en voor jy moet kry, ek sê hier, dan hou dit op, en bid ek, en sê, Here, ek sê die musiek, wees die, ek sê dit af, maar ons kom nie agter nie, want ons later het die goede dag gaan, wat is nou vanmôre sê, kerk, wanneer dit jou geestelike identiteit, wees op, sê vir my, hoor mooi, praat by my, want ons praat so, en hy sê vir my, pastoor, hy sê, weet jy hoekom, ek hier, want hy luister baie mooi, en dit gaan oor emosioneel en rasioneel, en hy sê, en weet jy wat sy emosioneel besluit, en het die kans gehad om te sit en te dink nie, nou ek ken al 'n bietjie daarom, sy is in my klas ook, so ek ken al 'n bietjie beter, maar ons praat, en ek sê van mense, ek sê, weet jy wat, besef jy, God het jou so toe gestuur, jy is 'n gesending veld. Want hulle praat nie oor die woord nie, hulle ken nie die woord nie. Maar hy is daar om die lig te wees. Hy is daar om 'n verskil te maak. En hy sê, hy verstaan nie sy bediening mooi nie. Hoor nou vanmôre, hy verstaan dit nie mooi so lekker nie. Ek sê vir wie wat? Die Here sê jou nou op die sendingveld, jy is eintlik 'n sendeling daar. Jy besef dit nie. Jy hoef nie hier te kom soek nie. God gebruik jou daar. As hy terugkom, wat 'n groot Here gaan doen, wat die Here hom gaan terugbring, in beter omstandighede, wat God hom gaan terugbring, want waarom? Daar waar submittance en eenheid is, daar waar konneksie is, daar gebied die Here sy seën, dan kan die hele hel maar losbars, en hulle kan jou maar wegjaag van die plaas af, en hulle kan maar hardloop. Ek hou van hy so lekker lag in hom, ons het so praat, en kyk, hulle kan doen wat hulle wil, en hy nou, sy boodskap is altyd net so veerkragtig, en pastoor is hier so, alles raai, en hy so gearriveer dit, maar ek net laat weet, en alles is reg. Maar ek doen my hart goed om te weet, wat doen hulle? Hulle hou kontak. Kerk, hoor vanmôre, daar waar eenheid is, God het die kan doen, man, die hel kan losbars met al sy demone, sy magte. Hey, come on, bring it on, I'm an eagle. I lock my wings and I go higher. I take the storm. I embrace the storm to go higher. Nie om af te gaan, die God weet nie om op te gaan, halleluja. Ek gaan nie af, ek gaan op. Maar ek is het ek nou vriendelijk sê vir mense, as jy nie vriendelijk afgaan, ek gaan nie saam af, sorry vir julle, ek gaan op. Het jy al gesien hoe rond, kyk hulle jy om jou, wat bedoel jy? Dan sê ek, wanneer die paai het nie weet wat om te doen daarvoor nie. Ek sê, ek gaan nie af, ek gaan op, maar ek hou nie van vriend nie.
is so ernstig geworden. Ek hou nie van vlieg, maar is ernstige boodskap. Halleluja, wie wat beteken Vader? Wie wat die woord Vader? Ek wil sê deurgee. Dit beteken in Grieks beteken paidogos. Paidogos wat die volgende beteken. Dit beteken a boy leader. Dit beteken a high servant to teach them. Dit beteken who were unrelated to, impart spiritual inheritance, substituted fathers. Die moderne kerk met die franchise vier. Ons bereik duisende mense met informasie. Gaan kyk wat ek net op Facebook hier met in YouTube en wat YouTube ook al. Is dit informasie. Dis informasie. Hulle pomp mense vol informasie, maar daar's geen waarheid en veerkragtigheid van God se Heilige Gees wat inspraak gee binne in hulle lewens nie. Wat gebeur is, ek vul net my met informasie. Dit is wat dit is. Ek sit nie in ontleding, luister aan dit en kyk, bou dit my of kraag dit my af nie. Amper 'n vraag gevra. Daar's geen uitspraak van waarheid nie. Waarom? Wat is die rede daarvoor? Ons moet gaan kyk. Hoeveel mense het gesê, luister 'n bietjie, hoeveel mense ons moet met daai kerk assosieer. Waarom? Luister hierso. Ek weet wat my identiteit in die Here is. I know where I'm going. Ek weet wat dit in die Here is. Ek wonder nie. Maar jy vind jou identiteit vanmôre deur getrouheid. Jy vind jou identiteit vanmôre nie deur informasie nie, maar deur die inspraak van God se Heilige Gees. Verbintenis, eenheid, verbintenis. As daar verdeeldheid is, daar waar verdeeldheid is daar altyd lospraatjies. Daar waar verdeeldheid is daar altyd 'n gemou en 'n gekrou. Daar waar verdeeldheid is daar geen groei nie. Daar waar daar verdeeldheid is daar waar alles sink. Maar daar waar eenheid is, daar gebied die Here se seën. Weet jy hoe dit werk in 'n huis hoe so? Daar waar eenheid is. Nou kom mense dan sê altyd vir my, hulle het baie mentors. Of hy het 'n mentor, sê ek, "Oh, is fyn, ek kan 'n mentor hê." Weet jy 'n vader, sê vir my verstaan 'n broertjie. Sê jy, "Waar kry jy jou geestelike identiteit? Waar kry jy dit? Jy getel dit nie op langs die pad nie. Geestelike identiteit praat van geestelike karakterontwikkeling. Waarom praat ek oor hierdie goed, kerk? Want die Here daarvoor is, wanneer ek my geestelike identiteit kan vind en ek identifiseer, dit is wanneer ek kan vasstaan en geloof en weet, no matter what, God will do it. Ek wonder nie daaroor nie, ek weet dit. Ek twyfel nie daaroor nie, ek weet dit. Maar pas op vir die asblikke. Daai woordjies wat hier so kom en jou negatief maak en sê, gaan die Here tot regtig doen, dink jy so? Dit is mos soos dit nie waarheid nie. Ons stap so en dan sê mense, hoorie, en dan begin jy te wonder, Here, gaan jy dit doen? Want hulle het so gesê, ons laat toe dat ander mense ons geloof omsteel. Ons laat toe dat ander mense ons lewens beheer. As ek jou vanmôre kan vra, wie is jou geestelike vader? Weet jy wat het hierdie mense gedoen? Hulle verwys na hulle. En ek sluit nie uit vanmôre nie. Wat hulle gedoen het is gesê, ek wil connect met hierdie man se gees wat hy het. Ek wil connect met sy gees. Dit is geestelike eenheid. Ek het staan 'n lang gesprek gehad. Ek wou praat. Ek het lekker gestaan oor golf gestaan. Maar ons oor alle goed ook gepraat. Maar lekker gepraat, waarom? Eenheid.
connection. En weet jy wat? Nog iets noem. Daar sit hy in die visie. Ek hoef hom nie kort te bel te wonder oor die, is jy nog saam met my? Ek weet hy saam met my. Ek hoef nie te twyfel daaroor nie. Ek weet hy saam met my. Dis wanneer ek my oor uitleen. Die gemeente is uniek. Ons hoef nie aan 'n groter gemeente verbind te wees om ons identiteit te ontdek nie. Ons hoef nie te hardloop om te gaan soek nie. Ons gaan ook nie net leer om te maintain nie. Weet jy hoe maintain jy? Vat 'n kar en maak 'n mechanic om net so reg, sorry nou as jy mechanic is. Maar baie ons maak hom so reg net, dat jy net weer moet terugbring volgende week. En maak hom net so reg, kijk, die geld maak ek. Verseker. En die geld maak ek. So hy maintain hom nie. Ons is nie maintainers nie. Maar ons is manne en vroue wat die ingeplante woord van God in ons lewe het, wat 'n boom vorm en wat ooreenkomstig Galasiërs 5:22 'n vrug sal dra wat by die bekering pas. That's the difference. Ons praat anders in die dorp, ons sê anders in die dorp. Halleluja, loof die naam van die Here. Daar moet orde wees. Daar waar orde is in jou identiteit ontdek. Daar waar die orde is nie, weet jy nie. Jy doen maar net goed om dit te doen, maar jy weet eintlik hoekom doen jy dit nie. Daar waar orde is, ontdek jy jou geestelike identiteit. Daar weet jy, as ek vanmôre vir jou kom vra, jy sê vir my, jy is 30 jaar gelede, wil ek weet, in hierdie 30 jaar, wat is jou roeping? Waarvoor het God jou geroep? Pastoor, ek weet nie. Ons hanteer dit in die klas, my lekker. Maar die ouens sê ek altyd kruip agter die skerm weg daar van die, ek kan hulle gesigte nie sien, maar die ouens in die klas se gesigte kan ek sien. Ek kan die emosies sien, ek kan met hulle deel. Ek kan een met hulle wees, ek kan identifiseer. Wat is jou roeping? Ek vra jou vanmôre. Wat is jou roeping? Jy het so my boek sien te preek. Jy hoef nie te preek, ek gaan nie wat preek nie. Luister hierso, daar is môre 'n groter verantwoordelikheid op my. Want die Bybel sê ek eendag rekenskap gee. Hoe het ek God se mense hanteer hier op aarde? Groter gaan die oordeel oor hulle wees as oor die ander. God weet ek wil nie ons se oordeel kom nie. So ek moet gaan rekenskap gee. But I know my calling. Ken jy jou bediening vanmôre? Weet jy wat is jou bediening? Nee, persoon, my bediening is gekoop daar sonder kerk. Marching. We marching on. Maar daar is iets wat God wil hê jy vir moet doen. My mammy wat oorlede is, as ek so deur haar Bybels gaan, wat so lê stikkend uit mekaar uit. En ek sê nie daar is al die goed. Weet jy wat is haar bediening? Haar bediening was om vir my te bid. Dis haar bediening gewees. Dis 'n bediening. Ons het baie keer ons op die voorgrond wees. Dit is Susan. Nee, waar is Susan? Want ek meer verwar elke keer. Sê ek, hallo Susan. Dan is jy die kerk skoonmaak. Baie dankie. In die meantime is dit Elise, prys die Here vir Elise. Jy stap in die môre, dis al bediening. Ons wil so geestelik wees, maar ons weet nie wat nie. Verstaan jy wat ek sê? Dan gaan 'n dag kom wat jy voor God gaan staan en gaan sê, speak up. Praat, luister. Dan gaan jy sê, Here, hierdie verskoning, God sê, dan gaan daar nie tyd vir verskonings wees nie. Ons naam is in die boek van die lewe, sê, maar die vraag is, wat doen ons vir God op die dag? Hoekom dink jy hier gesit net om te werk? Luister so, ek moet geld maak. Frans weet ek hoe ek het sê. Maar die punt van maak is dit, die Bybel sê, hy wat die werk moet ook eet nie. Nou, begin sal geen mense geld op straat nie. Ek doen dit nie. Want as jy dit doen, gee hom die reg om op die straat te bly. Jy hou op die straat. Jy gee hom die reg.
En God gaan jou verantwoordelik hou. En hooplik as ons sê, was my kar. Dis wat ek sê, en sê my, nee, sorry. Hy het nie nou tyd daarvoor, en sê ek, nee, is reg, fijn. Maar kom nie, dat ek sommer net vir jou bid. Dat God net met jou hart oopmaak in jou ore. So daai goed beïndruk my nie, want ek was self daar gewees, en of ek nou 'n tronkvol was of amper sê ek nou, of wat ook al. I know what I know what I know. Weet jy wat nie? Is my die beste mense ken jou lewe altyd beter as wat jy jou lewe self ken. Die geweer. Mense ken jou lewe beter as wat jy jou eie lewe ken. Weet jy wat, hulle praat so oor jou, nee. Hulle ken jou so goed, terwyl hulle nog nooit hoe jy sal ontmoet het nie. Ek wil eens op die lig sê, ek hoop by mense luister, hulle wat so oor my praat, kom ontmoet my man. Dan vertel ek my hele lewensverhaal sommer vir jou. Warrington, ek wil dit op die lig sê. Kom, ek sê dit nie arrogant, ek sê dit met liefde in my hart. As jy iets so weet, kom vra my. Of ek in die tronk was, buite die tronk, binne die tronk, kom vra my, waar was ek gewees? En moenie met die woorde loop van hierdie tronkvol wat jy preek nie. Want Paulus was 'n moordenaar, dan moet jy eers vir Paulus gaan begin oordeel, voordat jy my begin veroordeel. Sien kan, as jy nie ruggraat het nie, kan jy nie opstaan nie. As jy nie ruggraat in die lewe het nie, sal jy toelaat dat mense oor jou loop. If you want to talk about me, know me. Paulus praat rondom dit. En dit is presies wat gebeur. Nou loop hier die gemeente van Korinthe, hulle loop by skille onder mekaar. En die dorp, maar hulle is eers by mekaar nie, maar hulle weet beter van mekaar. En nou gebeur dit binne die kerk, dit is hoekom soveel kerke seer kry. Nou moet ek 'n baie mooi woord soek. Omdat leiers nie weet hoe om mense met respek te behandel, en hulle dink as hulle daar staan, dink hulle is God self. Man, luister vanmôre, al wat ek is 'n instrument in die hand van die Here. Dis al wat dit is, want dit maak my geensins beter as die boemelaar op straat nie. Geensins maak my beter nie. In God se oë is ons almal dieselfde. Stop in daai ding van, ek is die Here se witbroodjie. Jy is nie die Here se witbroodjie nie. Die Bybel sê, vir God is ons almal dieselfde. Ons het bloed, my bloed is rooi. Ek het nie gaan aan se pad, dis rooi. Dis rooi. My bloed is rooi. Maar prys God, ek het koningsbloed in my are. Ek het nie oorlewering van my voorouers nie. Ek het dit lankal gebreek. Ek het blou bloed in my are, geestelike orde. In die begin was daar wanorde. Genesis 1 gaan lees dit maar. En ek hou van die woord wat die oorspronklike taal in die Hebreëus eintlik is. And the Holy Spirit hover. Hy het gebroei oor hierdie wanorde wat daar was. En dit is hoe baie mense se geestelike lewens is. Dit is so te mekaar, maar ons los het maar so, en nou karre ons maar net aan. Want God het wil verander. Daar is wanorde. En God bring alles in orde. Hoe het hy alles in orde gebring? Hy het die woord gespreek. En die woord was lewe. En waar wanorde was, wat was nodig? Die Heilige Gees. Die geestelike identiteit. Daar was geen geestelike, daar was geen identiteit nie, dit was wanorde, dit was te mekaar. En God spreek die woord, die roeg woord, wat hy die mense geplaas het. God spreek die woord. En toe hy die woord spreek, daar waar wanorde was, kom daar orde. En dit is die inspraak van die Heilige Gees in ons lewens. Van alles stille. Perfeksie, selfs verhoudings in harmonie met mekaar. God doen dit, want dit is daar wanneer verhoudings in harmonie met mekaar is,
waar jy werkbaar geestelik kan identifiseer of geestelik jou identiteit kan vind. Maar daar waar sonde is, dit bring wanorde. Daar waar wanorde is, daar kan geen geestelike identiteit wees nie. Want God is 'n God van orde. God is 'n God van orde. Daar waar orde is, daar sal jy die Here vind. En God bring orde. Harmonie. Ek wil met hierdie gedeelte afsluit. Ek gaan volgende week aangaan. Ek wil met hierdie gedeelte afsluit. Almal ken Lukas 15, nee. Die verlore seun. Ek wil môre vir iets wys. Daar's 2 seuns. Nou volgens die Joodse tradisie mag jy eers erf wanneer die vader sterf. En wanneer die vader sterf, mag die jongste dit nie kry, die oudste kry dit, want hy is verantwoordelik, die oudste seun is verantwoordelik om vir die hele familie te sorg. Maar as iets wat God ons nie wil leer, daar's 2 seuns, en die een seun besluit, ek het nou so 'n bietjie genoeg gehad. Ek gaan nou die wêreld verken daar buite. Kyk, weet jy al hoe jou kind sê, ma, pa, jy's oudtyds, wat weet julle? Julle kom van die jare toe af. Ons leef in moderne tegnologie. Jy het nog nooit gehoor nie. Nog nooit nie. Ek hoor dit nie net van my kinders af nie. Ek hoor dit sommer baie keer van mense af. Maar dis hoekom ek my bly opskerp met tegnologie. Ek lyk dalk onnoosel, maar ek is nie onnoosel nie. En hierdie seun sê, maar tot hier toe nie verder, man. Ek is nou nie meer lus vir my pa en my broer en met al hulle stories nie. En wat doen hy? Hy sê, pa, gee my die deel van my erfporsie wat my toekom, gelees het. Gee my die deel van my erfporsie wat my toekom. Die pa het nie nodig gehad om het vir hom te gee nie. Maar ek gee dit vir hom. As jy iets in die lewe verniet kry, het jy geen waardering daarvoor. Dan mors jy dit net uit. Maar wat hierdie jongman nie verstaan het, en wat baie mense nie verstaan nie, is die oomblik wat hy weggegaan het van die huis af, en het begin deur mekaar te raak, waar hy in 'n wêreld kom, waar daar drugs en pornografie en allerlei, kyk, sonde is lekker, en hoe meer jy hom doen, hoe lekkerder word hy, hoor. Wat nou wil ek vir jou sê? Kerk, hoor nou vanmôre vir jou, sonde is lekker. En as jy jou insluit, dan word dit al hoe lekkerder. Jy dink, is maar net so. Luister nie, wys my net in die Bybel, is daar 'n groot sonde of 'n klein sonde? Onthou jy wat ek gesê het verlede, of 'n week voor dit, onthou jy wat ek gesê het, en ek wil jy moet verstaan waarna toe ek gaan, die woord sonde, want hy het gesê, wat beteken dit? To miss the mark. Om die doel in my lewe te mis. En wat gebeur? Hier is wat gebeur. En dit is wat ek wil hê moet verstaan. Toe hierdie jongman daar besluit maak, en die vader kom, en die Bybel sê, hy het klaar verdeel. So die oudste seun het dit ook klaar gekry. En die jongman het sy goed opgepak, maar toe hy het oppak, wat hy nie verstaan nie, toe hy daar kom, daar in die land van somewhere between nowhere, nee, ons noem het nou maar daai land, nee, toe hy daar kom, en die Bybel sê, ons is baie ver land, so hy moes lang gereis het, nee, ons weet nie hoeveel maande hy daar gereis het, maar kyk, hy het geld gehad. Nou het hy die erfporsie van hom, en nou begin hy in die strik in te trap. Nou weet jy wat gebeur wanneer jy in die strik begin trap, stadig maar seker begin jou identiteit, wie jy werklik is, te verdooi. En toe die jongman alles verloor het, alles, wanneer jy jou identiteit verloor in die Here, dan gaan sit jy by die varke en die pele.
dan sien jy nie self meer as 'n koningskind nie, wat jy jou identiteit verloor. Wanneer jy identiteit verloor, verloor jy jou waarde en wie en wat jy in God is. Dis wat met die jongman gebeur het. Hy het sy identiteit verloor. En toe hy alles verloor het en alles gespend het, en hy niks meer hoor het nie. Laat die pil skryf om jou kant toe. En hy sê, daar was niks meer met jou te doen nie. En hy wil hy laaste R5 om net nog 'n kiek te kan koop, om net so 'n fit te kan kry, net om so 'n bietjie lekker op 'n haai te gaan. Toe sit sy laaste en hy niks meer nie. Want dit is hoe dit gaan in die wêreld. Ek val die Bybel dat moderniseer net 'n bietjie op die rigting te gee binne in dit. En toe hy niks meer hoor het nie, wat sê die Bybel? Toe geklop hy by hy ou aan. Hy geklop hom, waar is al die vriende, waar is al die goed? Toe hierdie ou vergeet wie sy vader is. Hy vergeet sy identiteit. Hy het verloor. Hy klop aan die ou se deur, die ou maak op en hy sê, hoorie, die vir werk. Hy sê, ja, ek het vir jou 'n job. Gaan pas die varke op. Jy sien, wanneer jy jou identiteit verloor, is dit wat mense van jou dink. En wat doen hy? Hy gaan en hy gaan pas die varke op. Die Bybel sê hy het gesit. Weet jy waarom het hy nie van die pele geëet nie? Die Bybel sê hy het gesmag daarna, net om van die pele te eet. Maar hy mag nie daarvan geëet het nie, omdat dit uit die wet was op die eienaar van daardie huis. Indien hy dit sou gedoen het, was daar 'n sekere straf wat hom opgelê kon word. Dis waarom hy nie van die pele geëet het nie. Dis so goed soos diefstal. Dis so goed soos steel gewees. Dit is waarom die Bybel sê, hy het gesmag om dit te eet, maar hy kon nie. En die woord van God sê, en toe hy by homself kom, wat besef hy? Hy besef, hy het sy identiteit verloor. Hy besef, hy sê nie dieselfde mense. Hoor wat sê, hy sê, maar ek sal opstaan en ek sal na die huis van my vader toe gaan. Waarom? Want dis waar sy identiteit lê. Ek sal opstaan en na my vader toe gaan. Dis hoekom die kerk nie meer vaders het nie, en net mentors het. Ek sal in my huis, na die huis van my vader toe gaan. Die Bybel sê sy pa het gestaan, en hy het gekyk, besef hy het elke dag gestaan, so staan God elke dag en wag, vir my en vir jou, wat wegdwaal. Staan en hy wag, die pa staan en wag, en die blydskap in sy hart, toe hy sy seun sien aankom, stikkend, flenters, die skoene aan sy voete nie, hy is verweer, die son het hom stikkend gebrand, hy was na 'n ver land, so hy moes sukkel om terug te kom, het hom 'n paar maande gevat om terug te kom, en toe hy so na die vader toe kom die vader aangehardloop. Weet jy waarom? Weet jy hoekom het die vader nie gewag totdat hy by die huis kom nie? Maar jy is een van die huise wat hy wou nie gehad het, dat enigeen van die diensknegte moes sien in wat sy toestand is sy kind nie. Want die pa het geweet, die kind het sy identiteit verloor. Want die identiteit van hom was nie dit gewees nie, maar hy is nie weg met iets anders, maar hy het immers verloor. Baie van ons verloor dit so in die lewe, maar wanneer ons kan opstaan, soos 'n man en 'n vrou, soos Wessel Maatjie wat gesê, ons keer terug na die Here toe. Dit is wanneer God, wat wanorde, begin hy orde te bring. En dis wat die Here 'n duidelike getuienis in hierdie gemeente doen. En ek hoor dat ek vandag hier sê, God het vir hulle groter instoor en beter instoor. Hoor die woord van die Here vandag. En die vader kom en hy sê, gaan gou
en gaan haal die kleed. Wat sê hy dan? Hy sê ek wil sy identiteit herstel. Kerk, God is 'n God wat identiteit herstel. En hy kom en hy sê bring die beste kleed vir hom. En bring skoene vir sy voete. Die kleed is die salwing. Die skoene aan die voete is die bereidwilligheid om die evangelie van vrede te verkondig. Herstel! Want ek wil nie hê hulle moet hom so sien nie. Hy het dit verloor. Hy kan dit nie meer doen nie. En die ander seun, onthou jy mos, hy het ons ook geërf. Maar ons lees dit net nie altyd raak nie. Maar gevolgende vir die sê, hoekom en waar verstaan ons nie ons identiteit nie. En wat die pa doen is, hy sê, ek herstel jou seun. Ek herstel jou vandag in jou identiteit wat jy verloor het. Ek sê met hierdie woorde af. Jesus nadat hy uit die doopwater uitkom, gaan die hemele oop. En die Bybel sê die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal. As jy nog nie na die boodskap geluister het, moet jy die Heilige Gees geluister na. En die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal. En daar kom 'n stem wat sê, hoor mooi, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag, luister na hom. Wat sê Jesus vir sy disippels? As jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Wat sê hy? As jy my identiteit sien, dan sien jy die Vader se identiteit. As jy my identiteit verstaan, sal jy die Vader se verstaan. Dit is hoekom die Here sê, of God sê, dit is my geliefde seun. Ek het welbehaag op wat doen ek? Hy bevestig sy identiteit binne in sy seun. Wat is jou geestelike identiteit vanmôre in Christus? Hoeveel keer het jy ons pad seer gekry? Hoeveel keer het jy gesê, dit is nou worth it? Maar om op te praat te sê, Here, ek kom terug na jou toe. Ek kom terug, Here, terug. En dis wat God herstel. Waar staan jy vanmôre? Weet jy, ek het net geraak met my boodskap. Waar staan jy vanmôre? Wat is jou geestelike identiteit? Waar het jy het verloor? Het jy agter mense aangehardloop en gesê, ek gaan hulle doen? Wat het jy gedoen? Hoekom en waarom? Want ons gaan op hoë sê in die lewe. Hey, kom op kerk! Jy het die identiteit vanmôre in die Here. En as jy vanmôre net kan opstaan en sê, Here, ek kom terug na jou toe. Baie mense sit binne die kerk, maar hulle is so verlore. God weet, maar as jy vanmôre kan opstaan en sê, Here, herstel my in my identiteit. Ek draai terug na jou toe. Ek draai terug na jou toe. Wie wil vanmôre saam met opstaan? En sê, Here, ek vergeet die mense langs jou. As jy vanmôre persoon, vergeet jou man, jou vrou vanmôre. Vergeet die mense agter jou, moenie opkyk nie. Jy moet vanmôre sê, Here, ek. Kom ons allen, kom vanmôre weer sê, Here, hou my in my identiteit. Hou my vas in my goddelike waarde, wat ek nie ontdek het, dat ek nie verloor nie. Jou geestelike identiteit sal maak dat jy kan vasstaan, as jy weet wie jy in die Here is, geplant soos 'n boom by waterstrome wat sy vrugte gee op die regte tyd. Wat is jou geestelike identiteit? Vanmôre. Vader, ons kom na U toe. U ken ons harte. U ken ons lewe. Here, ons is vanmôre oop boek vir U.
Wie ken ons lewe beter as U? Daar is niemand die Here. U is vanmôre die een wat nooit 'n vinger wys nie. U is vanmôre die een Vader wie Jesus juis gesê het, ek kom vir die sondaar, ek kom vir die moordenaar, ek kom vir die dronkaard, ek kom vir die tronkvoël, ek kom vir hulle wat verlore van hart en siel is. Ek kom nie vir die regverdige nie, want die wat regverdig is, laat hom nog meer regverdig word, maar ek het gekom vir hulle wat verlore is. Ek dank U vanmôre, Here, dat ons nie vanmôre weet wat ons wonder, wat ons identiteit is, binne hierdie kerk, of binne hierdie dorp nie, maar ons vanmôre kan staan, as die gesalfdes van die Here, om vanmôre te kan verklaar, in die teenwoordigheid van die Almagtige, die verhewene God. We know our purpose, we know our calling, ons weet waarvoor ons geroep het, en hierdie bediening, Here, hierdie kerk, Algees Warrington, Here, U het 'n besonderse bediening binne hierdie kerk geplaas, sodat ons dit kan gaan uitleef. Daarom eer ons hierdie môre, dat man en vrou opstaan, en Here, soos 'n Wessel Namadia, soos 'n Fanie en Liana, soos 'n Tracy en Ina Marie kan kom en sê, I want to connect. Ek soek jou mantel. Ek soek jou mantel. Want dis die mantel, die salwing wat die juke vernietig. Vader, dat ons môre voor U staan, elke man en vrou, en U ken hulle by hulle name, Here. Dis wat die Bybel vanmôre sê. Ja, ek dink aan die woorde wat Jesus self sê, ek ken elke haar op jou hoof. Daar sal geen haar val, en ek sal nie daarvan weet nie. En dan besef ons vanmôre, Here, U praat met ons oor ons identiteit in Christus. Dan wil ons vanmôre opnuut kom, om ons identiteit in Christus weer te bevestig. En soos die verlore seun daardie kol gemaak in sy lewe, Vader, gesê, tot hier toe, nie verder nie. Ek gaan nie langer sit nie, want ek soek my identiteit terug. Vra vanmôre, herstel manne en vroue in hierdie gemeente, Here, in hulle identiteit. Dat hulle sal weet, hier is 'n plek waar hulle hier kan kom, waar hulle liefde altyd sal ontvang. En waar hulle ware identiteit in Christus sal ontdek. En dat hulle 'n lewe sal leef van oorwinning. 'n lewe van krag. 'n lewe wat anders is as die normale kerkgangers. Dat hierdie gemeente sal wees waar die vuur en die krag van God altyd weer sal sigbaar wees. Man en vroue vanmôre voor U staan. Here, U woord sê vanmôre, met jou klere skeer, maar skeer jou hart. Ek onthou so die woorde van Wessel, Here, toe hy sê, toe hy op sy knieë sak in sy kamer. En hy sê, hy skeer letterlik sy hart voor die Here, en hy ween voor God. En dit is ons trane, wat U beïndruk, nie ons woorde nie. Ons trane, Here, wanneer ons harte skeer voor God. Sê, Here, hier is ons. Niks meer om te gee, maar al wat ek kan gee is myself, Here. Dus vanmôre staan, Vader. Dat ons sê vanmôre nuwe spier in ons harte. Dankie vir wat U besig is om te doen hier.
Ek besef vanmôre, Here, dat mense gaan praat. En die vyand is nie ek nie. Ons so vanmôre vra, Vader, sit U wag voor hulle monde. Dis nooit 'n vinger sal wys. Dit is altyd sal leer om in liefde op te tree. Dat my so dink, Here, wie elkeen op 'n besondere wyse leerdra. Mag ons die volheid van ons identiteit in Christus herontdek. Dalk is dit iewers begrawe, Here. Dalk het ons moedeloos op die pad geword. Dalk het ons gesê dit is nie, is not worth it. Iewers lê dit, Here, stuk en verlore, maar omdat daar nie meer 'n Vader vergiet in mense se lewens is. Mag ons mekaar vanmôre inspireer. Mag ons vanmôre kom en sê, Here, kom raak ons net aan. Come and touch me, O Lord. Come and restore me in my identity. Dankie vanmôre vir elke man en vrou, Here. Vir elkeen op die lig, elkeen wat vanmôre saam met ons is. Mag hulle staan in die identiteit. Vader, ons eer U as die ewige bewaardige God. In die mooi naam van ons koning en ons meester, Jesus die Christus. Amen en amen. Durf die Here, God ken U elkeen vanmôre. Mag die vrede. Jy mag dit in sy plek gaan neem. Baie dankie. Staan op die so. Liewe Here, van julle wat my ken, ek kan probeer om nie baie te huil nie. En ek het vrede daaroor. Maar aan die begin van die jaar raak ek span. En ons het op vakansie en my pa speel vir my 'n liedjie van ek sal nie bang wees nie. Ek sê dan pa. En ek vat dit en ek sê vir jou, ek gaan nie stres oor hierdie swangerskap nie. Op die dag wat ek uitgeleer gee vir my woord, hy sê, soos moet jy nou 'n laar om die dogtertjie trek. So trek ek nou 'n laar om jou, maar dit is hy nie bedoel, gaan niks met die swangerskap gebeur nie. En die dag wat ek uitvind dat het 'n miskraam was, vind ek uit dat JC se visa vir die tweede keer refused is. En ek bel my ma, en ek sê vir my ma, as iemand my vandag moet vra, hoekom het die Here moet menslik vir my antwoord hê nie, want ek weet nie wat ek vir hom sal sê nie. En ek stuur vir prof 'n boodskap, ek dink dit was die Dinsdag aand, en ek sê vir hom, hy die Sondag gepreek oor hoe ons dood oor onsself spreek. En ek vat dit vir my, want ek is een wat sal sê wat as. En ek besef, Here, hoe baie spreek jy dood oor jouself. En ek stuur vir prof, en dis laat in die aand, en ek sê, prof, ek vat wat prof gesê het, maar ek kan nog gesê dankie dat ek 'n miskraam gehad het nie. Ek kan dit nog nie doen nie. En prof sê, maar die Here verwag nie. Sê dankie daarvoor. 'n week later stuur ek vir my skoonsis, ek dink vir prof ook gestuur. Ek sê, nou moet julle bid, want my man jaag met my deur. Ek is besig om liters bloed te verloor. Ek kom by Lenmond Hospitaal aan. 10 minute wat ek op my bed lê, en ek is weg. My bloeddruk is 72 op 68. My man sê ek is soos daar kan maak lê. Ek kan nie met hom praat, ek het die krag om my oë oop te maak. My man dink my vrou is weg. Die dokter kom en hy sê,
En dis of die vrou met bloed aan, al lyf is in skok, sy gaan dit maak. Maar daar besef ek, die Here het gesê, ek trek 'n laar om jou. Net soos wat jy dit vir jou dogter doen, daar sal niks met jou gebeur. En dan kom die volgende dag daar by die hospitaal. En men weet ons, hier wat ek ken, dan wil sy ons nog praat. Ek sê, hoe moet ek praat, ek sal luister. Ons bid saam, die God. Ek kon so die teenwoordigheid na 'n saal net beleef en ervaar het, en hoe die Here vandag het alles in plek gesit. Leer iets vandag. Ek weet ook of het 12 in die dag of 3 in die oggend is, as jy by boodskap stuur op jou antwoord. As jy leer met die bel, sal jy bel. As jy leer met parents, dan weer hy. As jy my moeite nie, begloor jy, dit sal ook nie wees. Ek is in elk geval woensdag vroeg hierso. Ek wens, baie keer mense wil nie vir my kom en nou sê. Ek is vroeg hierso op woensdag. Ek sit op my hallo. My beginsel is dit. Toe die Here vir ons sê, hy trek het haar op, min het sy geween. Wat wag vir haar? Toe hy droom vanoggend opstaan, die kom ons deel met my, maak die hele droom. Dankie, die persoon weet, wat het gegee. Toe maak hy hele droom, soos 'n groot boeke vir die oopmaak. En hy weet presies hoe kom die Here aan droom vir die gegee. En ek sal verbaas wees as jy die droom hoor, want dit is presies in lyn met dit wat in die jaar die rol te doen. Kom ek sê, God bly getrou, jy kan waar wees. God deel met sy diensknegt en sy slaap terwyl hy slaap, deel hy met hom wat gebeur maak. En dis besef nie goed nie. Net vanmorgen, ek self vanmorgen, weer op die keuse gemaakt, sê Here, my identiteit in U wil ek bevestig. En U weet, dis 'n persoonlike saak tussen jou en die Here. As ek vanmorgen, hoeveel mense kan ek doen vanmorgen hier, dat ek getuienis kan gee, dat God al die afgelope tyd in die lewe gedoen, dan weet ons is by die regte plek. Amen. Ek weet nie om hierdie diens af te sluit. Dis wat die Gees van die Here bring. Ek weet nie. So, ek gaan vra, voorsangers, daar's 'n lied wat hulle gaan sing. En ek gaan nie asseblief mooi vra. Wil jy bly vir die tweede diens, dan kan ons so 'n sessie vanaand begin. Of ons kan aangaan. Of het jy geweet, die sit nou 'n kies binne in die gemeente. Nog die hele tyd. En hulle sing van, ek kom hier aan. Nie dat ek enigiets daartoe het nie. Ek sê, ja, hier staan mense wat dan dit kan doen. En ek kan dit doen. Jy sê vir die langs jou, die Here kan. Nie ek nie, maar die Here kan. Amen. Die Here kan. Amen. Prys die naam van die Here. Mag die Here julle seën. Hierdie gaan ons net sing, terwyl jy so uitstap en jy sommer net saam sing, verlustig jou in die Here. Ek weet nie hoe die diens af te sluit, die almal kan sê, ons gaan volgende Sondag môre gaan ons môre opgaan. Amen. Prys die naam